Ons is baie opgewonde en kan nie wag om u op Sondag 5 September 2021 om 9:00 die oggend terug te verwelkom in persoon in die erediens hier in Vierland gemeente nie. Ons staan gereed om u met open arms te verwelkom. U sitplek aan die nagmaaltafel is gereserveer. En jy kan kom aansit en kom deel in die vreugde en saam ook ander gelowiges die Here kom loof en prys, omdat hy vir ons die afgelope tyd so goed was en ook in hierdie toekoms wat lê en wag vir ons nog steeds so goed sal wees en elke oomblik sal verras. Kom, kom sit aan, saam met ander gelowiges, Sondag 5 September 2021, aan die nagmaaltafel en beleef en ervaar hoe lief God ook vir jou en my het. Ons kan nie wag om u sitplek vir u aan te bied nie. Ons sien uit na 5 September 2021 om 9:00 die oggend om u in persoon te verwelkom.